Maar je had mij gevraagd om boodschap te brengen en je hebt gezegd om even te praten met beloftes. Ik heb lang daarover gedacht. Maar ik wil iets doen en ik wil weten dat ons moet bid voordat ons die boodschap brengt. Ik wil bid dat jullie mij onkunde zal besijzen. Dat Engels is mijn moedertaal, Afrikaans is mijn tweede taal. Je moet mij een beetje vergeven als ik een beetje fout maak. Marianne heeft mij waard gehelpt met die voorbereiding. So het is een family effort. Maar ik is niet eigenlijk bang voor jullie opinies, ik is eigenlijk bang voor God. Want hij hoort die woord, hij vat die woord, de Heilige Geest maakt tot realiteit in jouw leven. En het is baie belangrijk dat we ons om altijd in acht nemen. Kom ons bid. Ons Hemelse Vader, U is welkom in ons midden. Heilige Geest, U is welkom om die woord wat vandaag gepreek wordt, werkelijkheid te maken in ons harte en gedagtes. Ons bid, Heere, dat elke woord wat sy oorsprong het in menselijke wijsheid, vergeet sal word en tot niet verklaar word. Ons bid, Heere, dat net U woorde, U wijsheid en U gedagtes diep gewortel sal bly in ons gedagtes en lang daar sal bly nadat ons uit die samenkomst gaan. Mag U verheerlik word in alles wat ons sê en doen vanochtend. Amen. Vandaag wil ik graag met julle deel wat ik ontdek het oor die beloftes van God. Vandaag, 180 jaar verlede, in KwaZulu-Natal was een groep van 470 voortrekkers geconfronteerd met gewisse dood, dier een impie van 15.000 Zulus. Net soos die Israelite in Egypte, toe hulle die verdrukking en slavernij van die wrede farao in die gezicht staar het, het die voortrekkers uitgeroep tot God om hulle te red. Kort voor die Zulus hulle aangeval het, op die ochtend van 16 December 1838 het die voortrekkers saamgestaan en een gelofte aan God gemaakt. Onthou, een gelofte is nie een belofte nie. Een gelofte is wanneer iemand een ernstige belofte aan God maak om iets vir ons te doen as hy iets vir ons sal doen. Gewoonlik, teen die tyd sal Leon een Bybelvers lees voordat hy sy boodskap bring, maar ek voel vanochtend dat ons eers anders moet, ietsie anders moet doen en die gelofte wat die voortrekkers gemaakt het 180 jaar gelede lees. Hier staan ons voor die Heilige God van hemel en aarde om een gelofte aan hom te doen dat as hy ons sal beskerm en ons vijand in ons hand sal gee, ons die dag en datum elke jaar as een dankdag soos een sabbat sal deurbring. En dat ons in huis tot sy eer van sy naam sal oprig waar dit hom behaag. En dat ons ook aan ons kinders sal sê dat hulle met ons daarin moet deel tot nagedagtenis ook vir die opkomende geslagte. Want die eer van sy naam sal verheerlik word, die roem en die eer van oorwinning aan hom te gee. Hulle het God gevra om hulle te beskerm teen die Zulus. In ruil daarvoor sou hulle elke jaar daarna die dag as 'n sabbat beskou en in kerk oprig die eer van sy naam. God het hulle gelofte nagekom. Nie omdat hulle goeie christene was nie, of enig iets verdien het nie, maar omdat God altyd sy naam verheerlik. God het die voortrekkers oorwinning gegeer oor die Zulus. 10 ganse impies is vernietig en net 3 voortrekkers is gewond gedurende die slag van Bloedrivier. Die voortrekkers het hulle gelofte nagekom en van daardie tyd af
was die 16e December beskou as 'n Sabbat, 'n Sondag. Wat het nou van die dag geword? Ek los die gedagte met julle. Ek sal die vraag by julle laat en voortgaan met vandag se boodskap. Die beloftes van God. Wat is 'n belofte? Wanneer 'n man en 'n vrou voor die kansel staan en beloftes vir mekaar maak, wat doen hulle? Hulle beloof om hulself aan mekaar te gee. 'N belofte is dus 'n toewyding van mekaar tussen twee mense. As ons 'n gelofte aan iemand anders maak, gee ons ons tyd, energie of hulpbronne aan iemand anders. Dit is wat 'n belofte is. Dit is 'n uitdeling van self. Al die beloftes van die Bybel is God se ywer om homself met ons te deel. Wanneer ons die beloftes verstaan, sal ons begin om die natuur en die karakter van God te verstaan. Elke belofte is 'n besluit van God om iets van homself aan ons toe te vertrou. Nou, wat is 'n profesie? Dit is wanneer God sê wat hy gaan doen deur 'n profeet. God is besig om 'n belofte te maak. Dit is hoekom dit is so belangrik om die profete te verstaan wanneer ons die Bybel lees. Deur middel van die profete kan ons verstaan wat God sê hy wil doen in ons lewens. Hoe kan ons geloof uitoefen as ons nie 'n belofte het om aan vas te klou nie? Geloof is van geen waarde as dit nie op 'n belofte rus nie. 'N belofte is 'n feit wat geloof neem en dan alles wat God wil gee beskikbaar te maak. Hebreërs 4 vers 12 sê, want die woord van God is lewendig en kragtig en skerpe as enige tweesnydende swaard en dring deur tot die skeiding van siel en gees en van gewrigte en murg en is 'n beoordelaar van die oorleggende en die gedagtes van die hart. So net God se woord alleen kan diep indring in ons lewens en die kanker van sondes, ons eie hoogmoed en teesinnigheid wegsny en ons verlos van die dinge wat ons slawe maak. 1 Korintiërs 1 vers 18 sê, want die woord van die kruis is wel dwaasheid vir die wat verlore gaan, maar vir ons wat gered is, dit is die krag van God. So, God se woord is 'n woord van lewensveranderende krag en ons moet nie vergeet die krag wat daarin te vinde is nie. Charles Spurgeon, en dit is een van my gunsteling predikers en Herman weet daarvan, het die volgende gesê oor die Bybel. Hy sê oor die Bybel, ons mors ons tyd om dit te verdedig. Die woord van God is soos 'n leeu. Jy hoef nie 'n leeu te verdedig. Al wat jy hoef te doen is om die leeu los te laat en die leeu sal homself verdedig. Dit is hoe die skrifte is. Nou, daar is 16 profetiese boeke in die Ou Testament. Hulle begin met Jesaja, dit is Isaiah in Engels, en eindig met Maleagi. Ek dink ek het dit reg uitgespreek. Malakai. Ons gaan nie in detail kyk na al 16 boeke nie, maar ek wil net raak aan die beloftes van die eerste 3 boeke en wat die beloftes vir ons vandag beteken. Elke profetiese boek het 'n sleutelbelofte, sodat ons die boek en die belofte kan verstaan en ek hoop dat wanneer ons later vanoggend hier uitloop, elkeen van ons iets sal saamneem. 'N belofte wat ons kan toepas in ons wandel met die Here, by die huis en in elke situasie.
Die eerste profetiese boek is die, in die Bijbel is Jesaja. Reg aan die begin van Jesaja is die sleutelbelofte. Dit is Jesaja 1 vers 18. Kom nou en laat ons die saad uitmaak, sê die Here. Al was jylle sondes soos skarlaken, sal dit wit word soos sneeu. Al was dit rooi soos purper, dit sal word soos wol. Dit is die sleutelvers van die boek van Jesaja, want dit bevat die belofte van God. En een belofte is altyd gebaseer op een feit. Geloof is nie een warm gevoel wat ons optoer wanneer die pastoor een mooi boodskap preek nie, of die muziekgroep een lekker liedjie speel, of die belichting en atmosfeer op een sondagochtend net reg is nie. Geloof is dus, rus altyd op feite. Feite oor ons situasie en status oor een almagtige God en wat hy gaan daar omtrent doen. Die belofte van Jesaja is die belofte van die reiniging van God, of soos ek wil dit stel, die belofte van een nieuwe begin. God dring om ons om te dink oor ons situasie. Ons is in een slechte plek. Ons sondes is soos skarlaken. Die Hebreëse term vir skarlaken verwys na 'n soort wurm. Dit is 'n helder rooi rispe wat gevind kan word in die Middel-Ooste en dit word gebruik om tekstiele te kleer. Die skarlaken kleerstof is duidelik, helder, en sodra een mens een stuk materiaal daarmee kleer, sal dit nooit weer die kleer verloor nie. God sê dat, as al is ons sonde soos die kleer van die skarlakenwurm, dit sal wit word soos die sneeu. Het jylle vars sneeu gesien? Wanneer die son daarop skyn, sal dit verblindend wees. Dit is hoekom skiers donker sonbrille dra, om hulle oë teen die verblinderende wit sneeu te beskerm. Dit is wat God beloof om vir ons te doen. As ons wat doen? Vers 19 en 20 gee ons die voorwaardes van die belofte. En as altyd 'n voorwaarde met 'n belofte. Wat is die voorwaardes? As jylle gewillig is en luister, sal jylle die goeie van die land eet, maar as jylle weier en wederstrewig is, sal jylle die swaard geëet word, want die mond van die Here het dit gespreek. Een van die dinge waarvan ek ernstig bewus is, wanneer ek 'n boodskap bring soos vandag, is dat ek dit eerste aan myself bring. Ek is die eerste persoon wat uitgedaag word teë Godse woord, lank voordat ander uitgedaag word. Ek wys eerste vinger vir myself, voordat ek het vinger wys vir ander. Jesaja het die realiteit van die belofte self beleef in Jesaja 6 vers 1 tot 8. In die sterfjaar van koning Usia het ek die Here gesien sit op 'n hoë en 'n verhewe troon terwyl sy some die tempel gevul het. Serafs het bo hom gestaan, elkeen het 6 vlerke gehad, met 2 het hy sy aangesig gedek en met 2 het hy sy voete bedek en met 2 het hy gevlieg. En die een wat die ander toegeroep en gesê, heilig, heilig, heilig is die Here van die leeskare. Die hele aarde is van sy heerlikheid vol. En die drempelpost het gebewe van die geluid van die roepers en die huis het vol rook geword. Toe het ek gesê, wee my, ek is verlore, want ek is 'n man onrein van lippe en woon onder 'n volk wat onrein van lippe is, want my oë het die koning, die Here van die leegskare gesien. Maar een van die serafs het na my toe gevlieg met 'n gloeiende kool in sy hand, wat hy met 'n tang van die altaar afgeneem het en my mond daarmee aangeraak en gesê, kyk, dit het jou lippe aangeraak en jou skuld is weg en jou sonde versoen.
Daarop hoor ek die stem van die Here wat sê, wie sal ek stuur? En wie sal vir ons gaan? Toe antwoord ek, hier is ek, stuur my. Jesaja se reaksie oor sy situasie is duidelik in vers 5. Hy was 'n man, rooi soos skarlaken van sonde, uit 'n volk wat net so rooi soos skarlaken was. So, wat was God se belofte aan hom? 'N engel vat 'n brandende kool uit die altaar, raak aan Jesaja se lippe en verklaar dat sy skuld weggeneem is en dat sy sondes vergewe is. Die belofte van 'n nuwe begin. En God stuur hom onmiddellik dit aan sy volk en die wêreld te verklaar. Maar wat dan is die grootste belofte en profesie van Jesaja? Dit is Jesaja 53 vers 5. Hier is hy. Maar hy is ter wille van ons oortredinge deurboor. Ter wille van ons ongeregthede is hy verbrysel. Die straf wat vir ons vrede gebring was op hom en deur sy woorde het daar vir ons genesing gebring. Die belofte is Jesus. En dat Jesus ons sondes en die straf wat ons verdien op homself geneem het, sodat ons rooi skarlaken sondes wit sal word soos sneeu. Jesaja verklaar dat ons wanneer ons ontdek dat ons swak is en voor God misluk het, God altyd 'n plek van 'n nuwe begin het in Jesus. In Jeremia kry ons die teenoorgestelde van Jesaja. Die boek van Jeremia bevat die belofte van die afwesigheid van God. God beloof om afwesig te wees. Met ander woorde, ons sal hom nie vind nie onder sommige omstandighede. Ek sê nie dat God regtig afwesig is. Hy is alomteenwoordig. Maar hy beloof om ons te los met geen sin van sy teenwoordigheid of bestaan nie. Hy doen dit opsetlik onder spesifieke omstandighede. Wat is daai omstandighede? Lukas 13 vers 35 sê, kyk, julle huis word vir julle woes gelaat. Voorwaar, ek sê vir julle dat julle my sekerlik nie sal sien nie, tot die dag kom wanneer julle sê, geseend is hy wat kom in die naam van die Here. En dit is 'n direkte verwysing na Jeremia 22 vers 5 en 6, wat sê, maar as julle na hierdie woorde nie luister nie, dan sweer ek by myself, spreek die Here, dat hierdie huis in pynhoop sal word. Want so sê die Here aangaande die huis van die koning van Juda. In Gilead is jy vir my, die top van die Libanon. Waarlik, ek sal jou 'n woestyn maak, stede wat nie bewoon word nie. Reg deur die Bybel kry ons verwysings na die situasie. In ons ongelooflike hoogmoedigheid probeer ons God teëstaan en weier ons wil oor te gee aan hom. Uiteindelik gee hy ons oor aan ons eie wil en ons wandel rond in swakheid en verwoesting van gees, dieselfde soos Jerusalem leeg en totaal verwoes gelaat was. Jeremia is gestuur na Jerusalem om te verklaar dat die stad verlore is en dat al die Jode in ballingskap vir 70 jaar geneem sal word. Jeremia 15 vers 3 tot 4 sê, en ek sal oor hulle vier soorte besoekende bring, spreek die Here, die swaard om dood te maak en die honde om weg te sleep en die voëls van die hemel en die wilde diere van die aarde om op te eet en te vernietig. En ek sal hulle 'n skrikbeeld maak vir al die koninkryke van die aarde van wie Manasse, die seun van Hiskia, die koning van Juda, oor wat hy in Jerusalem gedoen het. Maar Jeremia se boek eindig met 'n ligstraal van hoop. Daarom so sê die Here,
As jy terugkeer, sal ek jou laat terugkeer. Sal jy voor my aangesig staan, en as jy voortbring wat edel is en niks onedels nie, sal jy my mond wees. Laat hulle na jou terugkeer, maar jy moet nie na hulle terugkeer nie, en ek sal jou in opneembare koope mee vir hierdie volk raak, en hulle sal jou veg, maar jou nie oorweldig nie, want ek het met jou om jou te verlos en om jou te red, spreek die Heere, en ek sal jou red uit die hand van die goddelose mense, en jou verlof uit die vuis van die tirane. Dis Jeremia 15 vers 21. God sal ons nooit verlore laat gaan nie. Wanneer ons hart bekeer en terugdraai na God, dan kom die beloftes van Jesaja in werking, die belofte van 'n nuwe begin. Ezekiel, that's Ezekiel in English, se boek beeld die belofte van die teenwoordigheid van God uit. Die teenoorgestelde van Jeremia. Kyk na Johannes 14 vers 23. Jesus antwoord en sê vir hulle, as iemand my lief het, sal hy my woord bewaar, en my vader sal hom lief hê, en ons sal na hom toe kom, en by hom woning maak. Ezekiel, die Ou Testamentse profetiese boek, beeld Johannes 14 vers 23 uit. Die profetie van Ezekiel begin met 'n beeld van God, en dit is die mees merkwaardige beeld in die hele Bybel. Dit is hoe God is. Ezekiel 1 vers 4 tot 10 sê, toe het ek gekyk, en daar het 'n stormwind uit die noorde gekom, 'n groot wolk met onophoudelike veer, en 'n glans was rondom die volk, en daaruit uit die veer het ietsie soos blinkende metaal geskitte. En daaruit het die gestalte van vier wesens gekom, en dit was hulle voorkoms. Hulle het die gestalte van 'n mens gehad, en elkeen het vier aangesigte gehad, en elkeen van hulle vier vlerke, en hulle bene was reguit bene, en hulle voetsole soos die sole van 'n kalfspoot. En hulle het geglinste soos blink geskeurde kope. En mense hande was onder hulle vlerke en aan hulle veerkante. Maar aangaande die aangesigte en die vlerke van al vier, hulle vlerke was aan mekaar verbind. Hulle het nie weggedraai as hulle gaan nie, hulle het elkeen magis reguit vorentoe gegaan, en hulle aangesigte het gelyk soos die gesig van 'n mens. En al vier het die gesig van 'n leeu gehad aan die regterkant, en al vier het die gesig van 'n bees aan die linkerhand, ook het al vier die gesig van 'n arend gehad. Die vier hemelse wesens wat hier beskryf word, verskyn weer in die boek van Openbaring. Die boek van Ezekiel eindig met God wat saam met sy volk rus. En kyk, die heerlikheid van God van Israel het van die oostekant afgekom, en die geruis daarvan was soos die geruis van baie waters, en die aarde het geglans van sy heerlikheid. En die gesig wat hy gesien het, het gelyk soos die gesig wat hy gesien het by my koms om die stad te verwoes. En dit was die gesigte soos die gesig wat hy gesien het by die Kabaarrivier, en ek het op my aangesig geval. En die heerlikheid van die Here het in die huis ingetrek deur die poort waarvan dan die voorkant na die ooste lê. En die Gees het my opgeneem en my in die binneste voorhof gebring. En kyk, die heerlikheid van die Here het die huis vervul. En ek het die een gehoor wat met my gespreek uit die huis, terwyl die man by my staan. En hy het van my gesê, mensekind, dit is die plek van my troon en die plek van my voetsole waar ek vir ewig sal woon onder die kinders van Israel. En die huis van Israel sal my heilige naam nie meer verontenig nie. Hulle en hulle konings met hulle hoerery en die lyke van hulle konings by hulle dood, deurdat hulle drempel by my drempel gemaak het en hulle deurpos langs my deurpos, sodat die meer tussen my en hulle was.
en hulle het my heilige naam verontreinig met hulle gruwels wat hulle bedryf het, sodat ek hulle in my toren verteer het. Al die profetieën van Ezekiel leer ons hoe God werk om sy teenwoordigheid in die mens se hart te bring. Die Ou Testament berei ons altyd vir die waarhede wat ons in die Nuwe Testament kan vind. Die Bybelse doel is ons te vorm na Godse doel vir ons in Christus. Die profete van die Ou Testament was uitleers van die beloftes van God. Wat sal ons wees sonder die beloftes van God? Volgens een artikel wat ek gelees het, en Herman het met my meegedeel, is daar 3573 beloftes in die Bybel. Met ander woorde, daar is meer as 3000 beloftes wat God gemaak het vir ons allemaal vandag. Hoeveel van die beloftes het ons opgeëis? Hebreërs 1 vers 1 tot 2 sê, nadat God baie keer en op baie maniere in die oud tyd gespreek het tot die vaders deur die profete, het hy in hierdie laaste daad tot ons gespreek deur die seun wat hy as erfgenaam van alles aangestel het, deur wie hy ook die wêreld gemaak het. Nou, wat gaan ons met al die beloftes van God maak? Die belofte van een nieuwe begin, wat gevind kan word in Jesaja, die belofte van Godse afwezigheid van Jeremia, en die belofte van die teenwoordigheid van God in Ezekiel. Ons kan dit of glo, of ons kan dit verwerp. Daar is geen alternatief. Wat as ons die belofte net ignoreer? Maar dit is ook verwerping, omdat een belofte eis een toevertrouwing van ons af. God sal altyd dit, wat die focus van sy liefde benadeel, verwyder. Dit is hoekom hy so genadeloos met ons is. Wanneer God dinge sien, wat ons vasthou en lief het, sal hy jaloesie indring en sê, nee, jy kan dit nie hê nie. Jy kan nie die rooi Ferrari kry nie. Vanoggend het ons 3 beloftes gehoor van die eerste 3 profetiese boeke van die Bybel. Jesaja, Jeremia en Ezekiel. God het ons 'n nuwe begin beloof. Hy het beloof dat ons sondes weggeneem kan word en deur Jesus al klaar betaal is. Gaan jy jou geloof in Godse belofte vir jou plaas in 'n nuwe begin? God het ook sy afwesigheid beloof. As ons rebelleer teen hom en kies om ons eie probleme te probeer oplos, is jou lewe leeg en vervalle? Vind jy jouself in 'n vreemde land sonder die teenwoordigheid van God? Miskien is het omdat ons in ons eie moedswillige trots gekies het om God teë te staan. God het toegelaat dat ons ons sin kry en uiteindelik vind ons self swak en verwoes in gees, net soos Jerusalem. Wat is eintlik ons probleem vandag? Ons probleem staan in die laaste vers van die laaste hoofstuk van Rigters in die Ou Testament. Dit sê duidelik, in die dag was daar geen koning in Israel nie. Elkeen het gedoen wat reg was in sy oë. Elkeen doen wat reg is in hulle oë. Vandag is alles okay of reg. Daar is niks wat verkeerd is nie, want elkeen van ons het besluit wat is reg vir onsself. Die resultaat is dat ons lewens leeg en vervalle is, omdat ons geen koning in ons lewens het nie. Niemand regeer behalwe ons self. Die finale belofte van God is sy teenwoordigheid
in ons levens. Wanneer ons hom aanvaar en aanneem, beloof hy om saam en in ons te wees. Christus sal in ons en deur ons lewe. Dit is dwaasheid om die evangelie so te verkondig, dat mense slegs na Christus toe kom, om hulle sondes vergewe te kry. Ons moet ook verklaar dat Jesus self in hulle wil lewe, om deur hulle te leef en te doen wat hy verwag hulle moet doen. Kolossense 1 vers 27 sê, God het besluit om aan hulle bekend te maak hoe ryk die heerlikheid van hierdie mysterie vir alle nasies is. Christus is in julle. Hy is die hoop van die heerlikheid. Jesus het vir ons gesterf sodat hy in ons kan lewe. Dit is die volle heerlikheid van die evangelie. Kom ons bid. Ons hemelse Vader, ons bid dat ons oë geopen sal word, sodat ons ons geloof in die magtige beloftes van die woord sal sit. Maak ons harte honger vir die woord en die teenwoordigheid in ons lewens. Help ons om te verstaan dit wat noodsaaklik is vir lewe, dat die mens nie van brood alleen sal lewe nie, maar deur elke woord en belofte wat uit u mond kom. Ons toe oë is die rede hoekom meeste van ons nie eintlik lewe nie, maar net bestaan. Ons is nie gewillig om na u woord te luister nie. Gee ons die gewilligheid, Vader. Breek ons onverskilligheid af en bring ons in 'n noodsaaklike, lewende geloof wat aan u vashou. In Jesus se naam bid ons. Amen. Baie dankie julle.